as jy al kwadraat minus r kwadraat kry wat jy moet faktoriseer, dan is dit nou eintlik maar die teenoorgestelde van daai produkte wat ons gedoen het, waar ons sê maar a minus r en a plus r gehad het. Dan het ons gesê, omdat die tekens binne in die hakies verskil, gaan ons sê die eerste een kwadreer en die tweede een kwadreer en die teken gaan 'n minus bly. En dit is dan presies wat hier gebeur, so ek maak dadelik twee hakies, as ek sien dat ek 'n vierkantswortel kan trek van elke term, en dan trek ek die vierkantswortel van die eerste een, en ek sit hom in elke hakie, en dan trek ek weer die vierkantswortel van die tweede een, en ek sit hom ook in elke hakie. En dan is my een teken 'n minus, en die ander een is 'n plus, sodat die middelterm kan uitkanselleer. So jou eerste moet jy eers kyk of altyd jou terme vierkantswortels het, dis jou eerste stap. So jy kyk gou, daai net 'n vierkantswortel, daai net het ook, en dan moet 'n minus tussen hulle staan, anders is dit nie verskil van vierkante nie. So ek maak dan my twee hakies oop en ek trek weer die wortel van elkeen. So hierdie enetjie word 3a mal 3a, en dan b mal b. Een hakie 'n minus en die ander een is 'n plus. Maak nie saak watter kant jy jou plus en jou minus sit nie, jy moet hulle net twee verskillende tekens gee. Hierso kyk ons dan by nommer 3, hy het 'n vierkantswortel en daai net ook 'n vierkantswortel, so ek kan weer my twee hakies daar maak. Dan sê ons hierdie ene is dan 'n 3a, en daai se vierkantswortel is 'n 5b. En die een is dan 'n minus en die ander een is weer 'n plus. So hierso het ons ook 'n vierkantswortel en daai het ook 'n vierkantswortel, so kan weer dieselfde doen. Vierkantswortel van hierdie enetjie 9c, sit hom in elke hakie en dan 49 se vierkantswortel 7a, sit hom ook in elkeen. En dan het ons weer 'n minus en 'n plus. Hierdie ene is ook reg vir verskil van vierkante, ons kan weer dieselfde doen daar. Trek die vierkantswortel van daai een, dis 1 op 9. En die vierkantswortel van x kwadraat is x, en ons sit 'n minus en 'n plus. Goed, nou kom ons by nommer 6. 2 is nie 'n vierkantswortel nie, en 32 ook nie. So nou is daar eers 'n gemeenskaplike faktor wat uitgehaal moet word uit hierdie hakkie uit. So ons haal hom uit, en ons skryf neer wat bly oor in ons hakkie. So hier bly nou 'n x kwadraat oor, en as ek 32 met 2 deel, kry ek minus 16. Nou kyk ek binne in my hakkie, nou sien ek, maar nou het hulle elkeen 'n vierkantswortel, so nou kan ek weer twee hakkies maak, en ek kan sê x in die een hakkie en in die ander hakkie 16 se wortel 4, en ons sit 'n minus en ons sit 'n plus. So kyk nou hierdie een wat hier staan, dan het jy ook hier net twee terme, daar is my eerste term en daar is my tweede term, so ek kyk eers of hulle al twee vierkantswortel het. Hierdie een het 'n vierkantswortel, as ek na daai een gaan kyk, dan het 49 'n wortel en 'n kwadraat het altyd 'n wortel, want die wortel gaan die kwadraat net kan uitkanselleer. So omdat hier reeds hakkies in jou som is, maak ek my 'n blokhakkie oop. So twee blokhakkies. En dan vat ons weer een. Die eerste term se vierkantswortel is 9c. Skryf hom in elkeen neer. My tweede term se vierkantswortel is eers 49 se wortel wat jy gaan neerskryf, dis 7, en dan die kwadraat hakkie se wortel. En dit bly in 'n hakkie b minus e, want die wortel gaan hierdie kwadraat uitkanselleer. En ons doen presies dieselfde in ons ander hakkie. En ons sit 'n minus en 'n plus in die twee onderskeie hakkies. En dan los ons nooit ons antwoord as hakkies binne en hakkies nie, so ons gaan nou daar hakkies uitmaal, so jy kry dan 'n 9c, dan gaan jy jou 7 hier inmaal, so jy kry 7d minus 7e, so dis nou jou een hakkie, en dan doen jy dieselfde met jou ander hakkie, so 9c minus 7d, en dan 'n minus maal 'n minus is 'n plus
7 E. So ons stop altyd met 2 hakies wat jy maal, maar dan moet nie hakies binne in die hakies wees nie, hulle moet vereenvoudig wees. So gaan kyk na nommer 8, dan het A nie 'n vierkantwortel nie, so kan nie dadelik verskil van vierkantwortels doen nie, of verskil van vierkante nie, ons moet eers die gemeenskaplike faktor uithaal wat dan nou A is. Dan bly daar oor in melkie, 'n B tot die mag 4, en A gedeel deur A gee vir ons minus 1. Nou het ek verskil van vierkante, want hulle het elkeen 'n vierkantwortel. So die A skryf ek neer en ek maak my 2 hakies oop vir verskil van vierkante. Vierkantwortel van B tot die mag 4, B kwadraat. Vierkantwortel van 1, 1 hakie het 'n minus, 1 hakie het 'n plus. Nou is jy nog steeds nie klaar nie, want hierdie hakie het ook elkeen nog 'n vierkantwortel. So daar's ook die verskil van vierkante, so ek kan hom nog 'n keer doen. So nou vat ek net hierdie hakie en ek ontbind hom weer in 2 hakies. Daai ene word net saam afgedra ondertoe, want dit is 'n plus, dit is nie verskil van vierkante nie. En nou gaan ek hierdie enetjie ontbind in sy faktore, so die vierkantwortel van B kwadraat is B, 1 se vierkantwortel weer 1, 1 is 'n minus en die ander een is 'n plus. Hoe bedoel jy enige een van die 2 hakies ontbind? Nee, jy moet die minus 1 ontbind, jy kan nie die plus ontbind, want nou is nie 'n som van vierkante, dit moet 'n minus wees, ja, so dit moet die minus hakie wees. Volgende enetjie nommer 9. Is tot die mag 2. Goed, nou hier is nou weer een wat nou nie hakies om hom het nie, so ons moet nou self groepeer. Ek het gister vir jou gesê, daar's 3 tipes groepering, so ons het gister die enetjie met die gemeenskaplike faktor gedoen. Hierdie een is dan nou die een met verskil van vierkante. So jy gaan soek watter 2 terme het elkeen 'n vierkantwortel, en die 2 wat elkeen 'n vierkantwortel het, sit jy dan saam in 'n hakie. So in hierdie geval is dit nou sommer die eerste 2 daar, die P kwadraat het 'n vierkantwortel en die 4R kwadraat ook, so ons gaan hulle 2 dan nou saam in 'n hakie sit, en ons gaan dan daai ander 2 saam in 'n hakie sit. Dan doen ons verskil van vierkante op ons eerste hakie, so ons werk hom dan nou uit, so hy word 2 hakies. So hierso gaan ek kry P mal P en 2R mal 2R, en die een is weer 'n minus en die ander ene is 'n plus. En as jy dan gaan kyk, dan het jy nou 2 terme hier, en binne in hierdie 2 terme het ek 'n gemeenskaplike hakie, wat ek dan gaan uithaal. So daai gemeenskaplike hakie haal ek dan uit, en alles wat oorbly skryf ek in my tweede hakie. So daar's 'n P plus 2R oor, en hierso bly 'n 1 oor, so plus nog 1. So ek laaste enetjie. By hierdie een het hulle so halfpad al vir jou hakies ingesit, en as jy kyk en sal jy sien, maar die eerste 2 kan ook maar in 'n hakie kom, want hulle het elkeen 'n vierkantswortel. So ons gaan sommer dadelik vir ons dan nou daar 'n hakie insit. Jy kan sommer daar in jou eerste stap al insit, want daar is nie enige tekens wat geraak word nie. En dan doen ons nou weer eers verskil van vierkante op daardie hakie. So ek gaan nou weer my 2 hakies vir hom oopmaak. Die res gaan ek net so oorskrywe.
En dan doen ons verskil van vierkante op hierdie enetjie. So 25a kwadraat se vierkantswortel is 5a en 16 se vierkantswortel is 4. En die een is 'n minus en die ander een is 'n plus. En dan kry ek dan nou die 5a minus 4 weer by elke term daar, so dis my gemeenskaplike hakie wat ek dan gaan uithaal en die voorskrywe. En alles wat oorbly, gaan ek dan in my tweede hakkie sit. Nou jy moet net versigtig wees as hier 'n minus staan, moet jy onthou daai minus wat daar is, moet ingemaal word in daai hakkie. So dan is dit dalk goed om maar eers 'n blok hakkie te maak en dan neer te skryf, maar as dit 'n plus is dit nie 'n probleem nie, want dan bly my tekens net dit is. So ek kan nou maar net neerskryf 5a plus 4 plus a minus 2. Dit alles oor in my tweede hakkie. So skryf net alles wat oorbly oor, nadat ons die 5a min 4 uitgehaal het. En nou tel ons daai wat in die tweede hakkie is, tel ons al die gelyksoortige terme bymekaar as daar is. So in hierdie geval is dit dan nou 6a wat ek daar kry, en 'n 4 en 'n min 2 gee vir my plus 2. En dan is dit steeds nie klaar nie, want in hierdie tweede hakkie van jou, het jy 'n gemeenskaplike faktor. So daai gemeenskaplike faktor moet jy dan nou ook nog uithaal, so daar's 'n 2. So ons haal hom uit, sit hom hier voor, en daar bly dan oor, 6a gedeel deur 2 is 3a, en 2 gedeel deur 2 is dan 1. Goed, julle kan dan so 1.13 se somme doen, wat handel oor die verskil van vierkante.